Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd. Nou dalk weet jy dit, hierdie week staan bekend as die Heilige Week. Dis die week wat begin waar Jesus die intog in Jerusalem op die donkies en dan die mense, die skare wat skree en dit is die oploop na sy kruisiging toe. So ons gaan hierdie week so 'n bietjie kykie vir persoonliking van Jesus se woorde en die heeltyd 'n gedagte hou. Vrydag, Goeie Vrydag is op pad. Kom ons begin. Johannes 13 vers 20. Jesus sê, ek verseker julle, wie iemand ontvang wat ek stuur, ontvang my. En wie my ontvang, ontvang ook vir hom wat my gestuur het. Jesus praat hier oor die beginsel van, as ek en jy gestuur word deur die Here, dan is dit so goed soos Jesus self wat gaan. Jesus wat het 1 tree verder en sê, as jy my ontvang, Jesus ontvang, ontvang jy ook die Vader wat my gestuur het. Hierdie is 'n baie belangrike beginsel in die lewe van die eenheid. En wat ek bedoel by die eenheid is, hoe God homself in Jesus plaas, hoe Jesus homself in ons plaas, en hoe ons eintlik een is met die Godheid, een is met die gestuurdheid. Ons is in sy beeld en gelykenis geskape, in my is God, God is in my en ek is in hom, en hierdie is 'n massiewe waarheid wat die mensdom mis. En dit gaan nie net oor as jy nou vir my 'n glasie water gee as 'n pastoor of dit of dat nie. Dit gaan oor die hele mensdom, hoe God in die mensdom leef en hoe die mensdom in God is. Ons beweeg in hom, ons haal asem in hom, ons bestaan in hom. Jy is in hom en hy is in jou. En jy kan eintlik ure gaan mediteer oor hierdie gedagte. Wat beteken dit dat Jesus alles een maak? Alles in mekaar intrek en die waarheid het eintlik massiewe implikasies op ons vrede met mekaar, ons respek vir mekaar, ons vergifnis vir mekaar. As jy iemand anders seermaak, maak jy God in hom seer. As jy jouself sleg behandel, maak jy die Godheid in jouself seer. So daar's hierdie massiewe waarheid van ons is in mekaar ingeweef. God is in ons ingeweef, ons is in God ingeweef. En hoe ek en jy dit raak sien elke dag, kan ons hele lewe verander. Die manier hoe ons mekaar behandel, hoe ons mekaar lief hê, ons mekaar vergewe, wanneer ons God in mekaar sien, die liefde wat daar binne kan wees. Kom ons bid dat die Here ons sal help om hierdie totale eenheid raak te sien. Hemelse Vader, Jesus se woorde is eintlik so groot vir ons denke, dat as hy ons stuur, is hy in ons. En as ons hom ontvang, ontvang ons die Vader wat hom gestuur het. En hoe alles in mekaar ingeweef is. Here, help ons om dit te begryp in elke verhouding waarmee ons besig is. In elke gesprek. Dat ek is nie net besig met 'n mens nie. Ek is besig met die Godheid binne in die mens. En God binne in my roep uit na God binne in jou. Here, help ons om raak te sien hoe ons in mekaar ingeweef is. En mekaar regtig lief het. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.